My geliefde broers en susters in Jesus Christus. De lesings van die 5de Sondag in die Vaastyd gaan oor die kontras tussen dood en lewe. Jesus het gesê, ek het gekom sodat hulle lewe kan hê en dit in oorvloed. In die evangelietekst wat handel oor die opwekking van Lazarus uit die dood, verwys Jesus na homself as die opstanding en die lewe. Die gebeure rondom die dood van Lazarus getuig ook van geweldige pyn en hartseer en oorweldigende hoop. Ons lees hier van 'n diep menslike drama. Intense emosies kom na vore. Hoop en die bevestiging van hoop maak ook die diep en donker klowe van die lewe en is in hierdie verhaal vervleg. Die eerste lesing uit Esegiel handel oor die lewe uit die dood aan die hand van die visioen van beendere wat tot lewe gewek word. Die visioen van lagte vol bene is reeds 'n pynlike situasie waarin ons nou bevind. Ons lewe onder vrees en onsekerheid. Ons hoor elke dag van doodsyfer wat ongelooflik opgaan in verskillende lande weens die virus wat ons nou teester. Al lyk dit duister voor ons, steek die Here die vlam van hoop in ons harte vandag. Die teks uit Romeine fokus op die verskil tussen 'n lewe wat deur die sondige natuur beheers word en 'n lewe wat deur die Gees van God beheers word. Ook in die gedeelte is daar sprake van die sterflike liggaam wat lewend gemaak word deur die werking van die Gees. Broers en susters, 'n doodgewone vraag wat 'n mens vra in tye van natuurrampe of pandemie is: waar is God wanneer dinge skeefloop? Johannes 11 is 'n besondere kykie in die openbaring van die wese van God. En wat dit besonders maak, is dat dit nie vanuit die hoogtepunt van die lewe daarna kyk nie, maar vanuit die laagtepunte, vanuit die hartseer van Martha en Maria oor hulle broer Lazarus se dood. Jesus reageer op die geloof en vertroue van Martha en Maria. Albei die susters glo dat Jesus Lazarus uit die dood sou kon red. Here, as U hier was, sou my broer nie gesterwe het nie. Hulle het geglo dat Jesus die dood van hulle broer kon voorkom. Maar selfs nou weet ek dat God U alles sal gee wat U van hom vra. Jesus het daarna hulle geloof bevestig en versterk. Jou broer sal uit die dood opstaan. Verder het Jesus gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? Jesus hanteer Martha se pyn deur dit aan die egte, rotsvaste basis van geloof vas te knoop. Jesus self en die lewe wat hy bring, is die troos in die pyn van die doodsverlies. Glo jy dit, Martha? Toe antwoord sy, ja Here, ek glo vas dat U die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wêreld toe moes kom. Vandaar sien ons hoe Jesus egte menslike meelewing in Martha en Maria se hartseer betoon. Jesus huil saam met hulle. Hy huil omdat Martha en Maria huil.
en hy huil saam met hulle as hulle vriend. Jesus probeer nie allerhande verklaringe gee oor lyding in die algemeen, of oor die rede agter Lazarus se dood nie. Dit gaan oor God se werke wat hier sigbaar gaan word. Dit is belangrik om te verstaan. Jesus wek Lazarus nie uit die dood op, alleenlik ter wille van hulle en hulle smarte nie. Nie net om aan hulle die gawe van die lewe te gee nie, maar om God se krag en heerlikheid te wys. Met hierdie opwekking van Lazarus uit die dood, herinner Jesus ons aan wie hy is. Hy is die gestuurde van die Vader. Hy het gekom om lewe te bring. Hy is die goeie herder. Daarom roep hy kragtig na Lazarus, kom uit. En Lazarus staan op uit die dood, want dit is God wat met hom praat. Dit is belangrik om raak te sien dat Johannes die gebeure van Lazarus se opwekking omarm met die verwysings na die wonderbaarlike mag van God aan die begin en die einde van hierdie gedeelte. Broers en susters, wat sê dit vir ons vandag? Wat kan ons van God verwag? Wat kan ons van hom vra in ons nood? En waarop kan ons staat maak in sy antwoord aan ons? Hierdie lesings bring die boodskap vir ons, dat hy ons in ons geloof sal bevestig en versterk. Dat hy saam met ons heil, dat hy vir ons wonders kan doen, en dat hy vir ons lewe gee. Broers en susters, dit skep nuwe lewe vir ons. Dit bring die boodskap vir ons tuis, dat God vir ons omgee. Daar is sekere gebeure in ons lewens en rondom ons wat ons nie verstaan nie. Alles lyk buite beheer. En dit klink asof ons op die doodloopstraat is. Jesus het 4 dae na Lazarus se dood in Betanië aangekom. Dalk dink baie mense, die Here maak asof hy ons pyne en lyding nie sien nie. Soms vra ons, hoekom laat die Here hierdie dinge toe as hy vir ons lief is? Maar die feit is dat hy saam met ons is, in ons pyn en verlies, en hy heil saam met ons. En hy is magtig om 'n wonderwerk vir ons te doen. Laat ons hom hoopvol nader in gebed en tree in gebed vir die hele wêreld. En mag die almagtige God u seën, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.